Hartlike goeiemôre. Dit is Donderdagoggend, nee, is die 11de Junie die jaar 2026. My naam is Daniel Gerberman. Dis brr daar buitekant. Dis baie mistig. So wanneer jy moet bestuur, wees maar versigtig. Kyk na die voertuie om julle, want mense ry met oogklappe. So wees maar veilig op die pad en wees, jy weet, Jesus Christus is met ieder en elkeen van ons. Halleluja. Nou vandag gaan ons so 'n bietjie gesels oor broederliefde, geduld, verdrukking. Ja, al hierdie goeie loop so hand aan hand en dit is nie altyd maklik om dit uit te leef nie. En ek hamer baie op dit. Julle sal my baie hoor praat oor broederliefde. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself en maak vrede, leef in vrede met mekaar solank as wat dit moontlik is. Moenie altyd moeilikheid soek nie, moenie onmin veroorsaak nie. Die Here hou nie van hierdie goed nie. Hy praat baie van liefde in God se woord. Hoekom? Want dit is wat dit is, want God is liefde. Maar kom ons hoor 'n bietjie wat sê die Here se woord vir ons in 1 Petrus 3, hier vanaf verse 8. Hy sê: "En eindelik, wees almal eengesind, medelydend, vol broederliefde, ontferming en vriendelik. Vergeld geen kwaad met kwaad of skeldwoorde met skeldwoorde nie." En dit is ons probleem. Ons kan nie in vrede met mekaar leef nie. Ons kan nie vrede wees met ons eie boeties en sissies, man. Van dieselfde mamma en pappa is daar onmin in 'n familie. Want hulle kan net nie oor die weg kom nie. En dit is kindertjies wat saam groot geword het. En nou is hulle vandag groot. Hulle praat vir 10 jaar nie met mekaar nie, want daar is soveel haat in 'n familie. En die Here wil nie dit in ons hê nie. Hy sê weer, ek gaan weer lees hier vanaf verse 8 af. Hy sê: "En eindelik, wees almal eengesind, medelydend, vol broederliefde, ontferming, vriendelik. Vergeld geen kwaad met kwaad of skeldwoorde met skeldwoorde nie, maar seën inteendeel, omdat julle weet dat julle hiertoe geroep is, sodat julle seën kan beerwe." En dit wil eintlik sê, die kinders van die Here. Jy sit Sondag in die kerk en jy's 'n kind van die Here en jou hande is hoog, maar jy praat met jou eie sussie of jou eie boetie, praat jy nie. Jy het geen liefde vir daai persoon nie. Jy kan daai persoon nie voor jou oë vra, maar jy soek die seëninge van God. Hoor wat sê die Here weer eens vir ons hierso. Hy sê: "Seën inteendeel, omdat julle weet dat julle hiertoe geroep is." Wie is hiertoe geroep? Jy en ek, kind van God, ons is hiertoe geroep, sodat julle seën kan beerwe. So wanneer jy ander seën, sal jy 'n seën beerwe. Want wie die lewe wil lief hê en goeie dae wil sien, moet sy tong bewaar vir wat verkeerd is, sy lippe dat hulle geen bedrog spreek nie. Want ek en jy moet pas op wat hier uitkom. Want wanneer 'n woord eers hier uit is, dan maak dit seer wanneer dit nie geseënd is nie. Wanneer dit nie 'n seën is nie, is dit 'n vervloeking. En ons kan nie met dieselfde mond kan ons eet en ook wil spreek en lief wil wees nie. Ons kan nie dit doen nie. Verse 11. Hy moet afwyk van dit wat verkeerd is en doen wat goed is. Hy moet vrede soek en dit najaag. Want die oë van die Here is op die regverdiges en sy ore is tot hulle gebed. Maar die aangesig van die Here is teen die kwaaddoeners. Nou net 'n bietjie so teruggaan daarna verse 11 toe. Hy moet afwyk van wat verkeerd is, doen wat goed is. Hy moet vrede soek en dit najaag. Nou as ons so 'n bietjie teruggaan na Hebreërs 12 toe, vers 14. Hy sê hierso: "Jaag die vrede na met almal en die heiligmaking waarsonder niemand die Here sal sien nie." Oeps, né? Nee? So as ek en jy moet haat rondloop, ons loop met bitterheid rond, gaan ons God nie sien nie. Ons moet seker maak ons leef, want die woord sê hierso in 1 Petrus 3 vers 12, want die oë van die Here is op die regverdiges en sy ore is tot hulle gebed. So, kom ons vat dit. Maak reg. Gaan klop op iemand se deur. Tel op die foon, maak hy oproep. Gaan maak reg met iemand. Die vrede van die Here Jesus Christus rus op elke een van ons. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie baie dankie weer eens vir hierdie boodskap. Dankie vir die woord, Here, dat U met ons so aandring, Here, dat ons moet vrede moet hê met die mense om ons. Met veral met families, boeties en sissies, laat daar samesyn sal wees. Ons almal is van een moeder en een vader. Here, laat ons nie haat in ons harte sal ronddra nie. Vergewe ons. Lei ons, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag. Pick up the phone, make the call. Julle moet 'n geseënde Donderdag hê. God bless.